Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is by les 8 en les 8 se opskrif vir hierdie week is wysheid vir 'n vrome lewe. Ons geheue teksvers vind ons in Psalm 90 vers 12. Dit lees: "Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom." Dis Psalm 90 vers 12. "Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom." Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe geleentheid om die woord te open en daaruit te leer, om dit te deel. En ons bid U Vader asseblief dat U woord op ons harte sal skryf. Ons bly dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy soms inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 21 Februarie, bedrieglike week. En die les vra ons om kyk na Psalm 141, dan vra die les: "Waarvoor bid die psalmdigter hierop?" Psalm 141 lees soos volg. 'n Psalm van Dawid: "Here, ek roep U aan. Kom tog gou na my toe. Luister na my stem as ek U aanroep. Laat my gebed soos reukwerk voor U aangesig staan. Die opheffing van my hande soos die aandoffer. Here, stel 'n wag voor my mond. Bewaar die deur van my lippe. Neig my hart nie tot iets wat sleg is, om in goddeloosheid dinge te doen saam met die manne wat ongeregtigheid werk nie. Laat my van hulle lekkernye nie eet nie. Laat die regverdige my met liefde slaan en my tugtig. Hoof self sal my hoof nie weier nie, want nog is my gebed teen hulle booshede. As hulle regters aan die kant van die rots afgegooi word, dan sal hulle hoor dat my woorde lieflik is. Soos 'n mens in die aarde vore en skure trek, is ons beenderig gestrooi by die mond van die doderyk. Want op U is my oë, Here, Here. By U skuil ek, giet my siel nie uit nie. Bewaar my vir die mag van die vangnet, van die wat vir my strikke stel, en vir die strikke van die werkers van ongeregtigheid. Laat die goddelose in hulle vangkuile val, almal saam, terwyl ek verbygaan." Nou hierso sien ons 'n gebed vir beskerming. Beskerming teen die innerlike en ook uiterlike versoekings. Beskerming teen die goddelose mense en die strikke wat hulle stel, maar ook beskerming teen die versoeking om soos hulle op te tree. Hy vra hierso ook vir selfbeheersing met betrekking tot spraak en dat daar 'n wag voor sy lippe geplaas sal word, in vers 3. Nou wagte in daai tyd was die gewoonte geweest dat wagte by die stadshekke sou staan om die stad dan te beskerm en om te monitor wat gaan in en wat gaan uit. In vers 4 en 5 lees ons: "Neig my hart nie tot iets wat sleg is, om in goddeloosheid dinge te doen, saam met manne wat ongeregtigheid werk nie, en laat my van hulle lekkernye nie eet nie. Laat die regverdige my met liefde slaan en my tugtig. Hoof self sal my hoof nie weier nie, want nog is my gebed teen hulle booshede." So hier sê hy, Here, hier is ons twee weë: die weg van die goddelose en die weg van die regverdige. Help my om die weg van die goddelose te vermy en die weg van die regverdiges te kies. Ons weet dat ons harte is boos. Dis ons grootste vyand, is ons harte, is dit nie? Dis daar waar ons besluit te maak. Ons sal slegs versoekings kan weerstaan met volgehoue gebed. Om te bid sonder ophou. Om ten volle op die Here te vertrou en ons lewe opreg aan die Here toe te wy. Psalm 1 vers 1 lees: "Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie." Nou, versoeking het 'n progressiewe aard. Met ander woorde, dit neem toe. Ten eerste neig die hart na kwaad, dan kom die aktiewe misstap, wat in die oorspronklike Hebreërs die herhalende aard van hierdie optrede beklemtoon. Ten derde volg 'n verlustiging in die lekkernye van die goddelose. Dit wil sê dat 'n mens hulle sondige optrede nou as aanvaarbare gedrag beskou. Nou, hierso op Psalm 1 vers 1 sien ons die progressie, want eerste sê dit dat daar gewandel word saam met hulle. Dan word daar gestaan saam met hulle en dan word daar gesit saam met hulle. En dit op, dan word gewandel met die sondaars, gestaan saam met die goddelose, nou word hy gesit saam met die spotters. Maar ander woord, jy word nou self 'n spotter.
De psalms beskryf die progressiewe, aanloklike en sluwe aard van versoeking en beklemtoon sodoende 'n belangrike feit. Slegs totale afhanklikheid van die Here verseker die oorwinning oor hierdie dinge. Dit is so waar, nee. Dan word hier gepraat van die belangrikheid van woorde, wat ons nou in die begin ook na gekyk het. Maar hierdie belangrikheid van woorde is nie net wat jy sê nie, maar ook woorde waarna jy luister, nee. Ek sluit af, Psalm 1 vers 1 tot 3. Wel gelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaal is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nacht en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat hy doen voer hy voorspoedigheid. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie voorreg wat ons het, Heer, om na U toe te kan kom en ons versoekinge voor U neer te lê en te herken, Heere, ons is te swak. Heere, ons het U in ons lewens nodig. Help ons, Heere, asseblief. Versterk ons. Lei ons. Heer Jesus, U het sonde oorwin. U het al die versoekinge deurstaan en U het staande gebly. Help ons en leer ons nou, Heere, asseblief, om ook staande te kan bly, om te oorwin, sodat U karakter in ons verwesenlik kan word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.